wil kom stil word hier aan u voete. Ek wil kom hoor wat u vir my sê. Ek wil kom oopmaak vir u gees, Heer, as ek my vrae voor u kom lê. Want soveel mense sterf sonder Jesus, soveel mislei na die ewige dood. Daar's soveel oorvloed, selfsug en rykdom, wyl ander ly in hongersnood. Ek wil kom vra, Heer, wat van die kinders, wat nood en lyding glad nie verstaan, wat van die mens, wat stukkend en seer is, wat van die een, wat eensaam vergaan. As ek dan vra, Heer, waar is die liefde, moet ek erken, dit lê nog by my. Hier in my selfsug, stap ek gevoelloos, by nood en seer van mens verby. Maak my 'n beeld van Jesus se liefde, om in die nood u hande te wees. Ek gee myself aan u as 'n offer, onder beheer van die Heilige Gees. Hier staan ek voor u, net soos Jesaja, raak my nou aan met u heilige vuur, sodat ek oral u liefde kan uitdra. Hier is ek, Heer, u kan my stuur. Hier is ek, Heer, u kan my stuur. Goeiemôre, so dis maandag 30 Januarie, ons tweede boodskap in ons week van gebed. Die hooftema is kyk na mekaar met sagte oë, en die hooftema se teks is Kolossense 3 vers 12 tot 17, en vandag se teks is Kolossense 3 vers 14, en die tema vanoggend is oë vol liefde. Ek lees vir ons vers 14. Bo dit alles moet julle mekaar lief hê. Dit is die band wat julle tot volmaakte eenheid saambind. Hierdie teksgedeelte is vir my 'n baie belangrike teksgedeelte. 'n Teksgedeelte wat eintlik maar vir ons die kern van alles saamvat, nee, want ons moet die Here ons God lief hê met ons hele hart, siel en verstand, en ons naaste soos onsself. En dan kom hierdie teksgedeelte net en hy sê vir ons, dis reg, soos ons nou gelees het in vers 12 en 13, wat ons alles moet doen, al die mooi goed, en hoe ons gesindheid moet wees, en hoe is ons oorsag, as ons meer lewend, goedgesind, nederig, sagmoedig en verdraagsaam is. Maar, nou kom hierdie gedeelte en sê, dis reg, maar bo dit alles, moet ons mekaar lief hê. En dan gaan dit verder en sê, dis juist die ding, wat ons tot 'n eenheid saambind. En dan is my vraag altyd, as ons dink aan liefde, is, wat is liefde? En die simpel vraag, wat ek dan gewoonlik vra is, kan 'n mens dit eet? Want as jy dit ergens, jy weet, as jy dit moet vat, en ek wys 'n hand vol liefde, of 'n sak vol liefde, of iets, ek weet nie, wat is liefde? Klomp mense het nou al oor al die eeue heen, filosowe, en sielkundiges, en predikante, en pastore, en mense het nou almal al probeer om te sê wat liefde is. Daar is, ek dink, nie net duisende, en voel vir my, daar is miljoene boeke daaroor geskryf oor wat is liefde. So mens kan eenvoudig gaan dalk en sê, maar daar is erotiese liefde, en daar is platoniese liefde, en selfs, dit is nie net so eenvoudig om eroties en platoniese liefde te onderskei nie. Die eenvoudig is om te sê, eroties is romantiese liefde, en platonies is net vriende. Maar selfs binne in dit is dit nie so eenvoudig. In die Bybel kry ons 4 woorde vir liefde, en ons almal het seker al preke gehoor oor die verskillende woorde van liefde, agape, storge, filio en eros, waar mens dalk kan sê, agape is die liefde wat God het, God se liefde,
wat 'n volmaakte jy weet 'n liefde is wat niks terugverwag nie. Dis net hierdie volmaakte liefde. En eros kan ons nou sê, om eenvoudig te stel, is hierdie erotiese liefde. En hier in hierdie skrifgedeelte word albei kere die woord agape gebruik. Ook vir God se liefde, maar ook vir ons liefde. Die liefde wat hy vir ons hier vereis, is hierdie agape liefde. Maar dis juis ons opdrag hier, dat ons mekaar moet lief hê. En dis 'n redelike intense opdrag, dis 'n redelike duidelike opdrag, dis 'n direkte opdrag, dis dwars deur die Bybel 'n aanhoudende opdrag. Dis een van die mees aanhoudende opdragte in die Bybel, veral in die Nuwe Testament, moet net sê, maar julle moet mekaar lief hê. En soos wat ek daarna kyk, en ek na verhoudings kyk, is dit die ding waarmee ons die meeste sukkel. As ek maar kyk wanneer ek berading doen, wanneer ek by mense kuier, in die gemeente, in die wêreld, in ons kleiner gemeenskap, voel dit vir my, hierdie is die kruks van ons probleem. Ons is nie so lief vir almal soos wat ons moet wees. Ons sê, ek moet ander lief hê, maar ek hoef nie van almal te hou nie. Nee, dis so half die manier wat ons uit die ding uitkom, as daar nou regtig mense is wat aan ons krap, wat ons, soos ons in Afrikaans sê, wat ons verkeerd opvryf, dan sê ons, ja, ek moet hom lief hê of haar, maar ek hoef nie van hulle te hou nie. En dan wil ek, op daai opmerking wil ek maak, soos wat die tieners partykeer sê, dan sal die tieners sê, regtig, really, is dit jou antwoord? Nou, Dr. Brené Brown, in die video wat ook saam met hierdie boodskap uitgestuur gaan word, is 'n dame wat 'n doktorsgraad het in maatskaplike werk in Amerika. En sy het al 'n verskriklike klomp boeke geskryf oor emosies. Een van haar bekendste YouTube video's is, en dis waar sy wêreldwye bekendheid verwerf het, is oor skaamte en hoe werk dit as ons skaam is oor iets, en hoe sleg is dit en hoe moet ons daar uitkom. Maar as jy 'n lang pad saam met mense wil stap, sê sy, in hierdie video wat ons speel, en ek het hom vertaal vir ons in Afrikaans, en ek wil dit met julle deel, en ook 'n mooi en groot dinge saam met mense wil doen. So as jy 'n lang pad saam met mense wil stap, en as jy mooi en groot dinge saam met hulle wil bereik, dan kort 'n mens diep en betekenisvolle verhoudings met daai mense. En dit omskryf vir my wat ek dink God ook hier bedoel met ons moet mekaar lief hê. Dat ons diep en betekenisvolle verhoudings met mekaar ontwikkel. Maar hoe bereik 'n mens dit? Met ander woorde, hoe bereik 'n mens liefde? Hoe kry 'n mens dit reg dat ons diep en betekenisvolle verhoudings met mekaar het? Want ons kan mos eerlik wees met mekaar, ons het nie sulke diep en betekenisvolle verhoudings met almal nie. En hoe werk dit? En dis wat sy in hierdie boek van haar, die nuutste boek van haar, Atlas of the Heart, padkaart van die hart, as mens dit uit die Amerikaans uit nou kan vertaal, padkaart van die hart. Dit klink amper soos een van daai boekies wat my ma en my ouma gelees het. Ek praat nie van Mills and Boon nie, ek praat van, julle weet daai Afrikaanse liefdesverhaal boekies wat mense mos so geskryf het, net so dik, hierdie padkaart na die hart, padkaart van die hart. So sy sê, daar's 3 dinge, 3 emosies wat in ons lewe inkom, wat veroorsaak dat ons amper op afdraai paaie gaan. Sy noem dit is vir spesifieke dorpe, soos wat julle in die video sal sien. So sy praat van envy town, dis jaloesie stad of jaloesie dorp. Sy sê jy kan vashou by die jaloesie dorp. En dit vat jou af van die pad wat jy eintlik moet opwees. So sy sê in jaloesie dorp
verduidelik sy dit soos volg. Sy sê in elke verhouding, en as mens mooi gaan dink, selfs in die naaste verhoudings wat mens met mense het, dan gaan mens een of ander tyd almal daardeur om te sê, maar jy weet, en al sê mens dit nooit vir mense nie, dan gebeur dit hier binne in jou, dalk 'n bietjie vinniger as ander kere, ek wil iets hê wat hierdie ander persoon het. En dit kan 'n klein dingetjie wees. Nou sê sy, hoe ek en jy reageer teenoor ander se suksesse, wanneer ander wonderlike goed met hulle gebeur in hulle lewe, gaan veroorsaak of jy nader kom aan daai persoon of verder weg. Met ander woorde, is ek bly vir die ander persoon. Deel ek in daai persoon se vreugde. En as jy nie in die persoon se vreugde deel nie, as jy nie reageer op iets moois wat in 'n persoon se lewe gebeur het nie, dan vat dit jou eintlik verder weg. Met ander woorde, iemand kry 'n verhoging, iemand kry 'n nuwe kar. Iemand se kleinkinders doen goed op skool. En ek en jy het 'n geleentheid om deur dit te erken en te deel daarin, beweeg ons nader aan 'n persoon. Maar as ons dit nie doen, beweeg ons verder weg. So dink aan die mense in julle lewe met wie julle die mooiste en diepste verhoudings het. Dis omdat daai mense deel in julle vreugdes. Dis omdat daai mense jou vreugde geniet saam met jou. Die mense met wie jy die slegste verhoudings het, is mense wat nooit eers half agtergekom het iets moois het met jou gebeur of iets lekkers nie. Dit het net verbygegaan. Ons kan nie help om onsself met ander te vergelyk. Dis natuurlik een van die grootste probleme met sosiale media, met Facebook en Instagram, is soos dat die woorde wat mens daarvoor gebruik, as jy sê, jy scroll daardeur. En ons sit net die mooiste goed in ons lewens, sit ons op Facebook en Instagram. Niemand sit die slegste goed van jouself op dit nie. So, as jy deurblaai, dan sien jy gewoonlik nie die mooiste goed in ander mense se lewens. En hier in jou brein en in jou hart, vergelyk jy jouself met hulle, of jy nou regtig wil of nie. Dit is maar net hoe dit is. Nou die Duitsers het twee baie mooi woorde daarvoor, en die een is, wat ons probleem is ons het schadenfreude. En schadenfreude beteken dat wanneer jy verlustig in iemand anders se ondergang. Nou dit gebeur gewoonlik as ons ons kan baie keer dit regverdig, veral as dit een of ander boef is. Kom ons vat nou dat dalk miskien 'n president van die land is. En die persoon weet ons en ons dink dalk hy of sy is eintlik 'n boef en eintlik 'n verneker. Ek praat nog glad nie van Suid-Afrika nie, maar dalk. En as hy of sy dan tot val kom, dan kry ek en jy so 'n lekker gevoel hier binne. Dis schadenfreude. Dan sê ons, ja, lekker, né? In Afrikaans sê ons, boontjie kry sy loontjie, né? Of elke hond kry sy dag, né? So, dis daai ding wat ons onsself so bietjie verlekker in iemand anders se seer kry. Die mooi is Freudenfreude. Freudenfreude sê dat ek geniet iemand anders se vreugdes, iemand anders se suksesse. En sielkundiges het gevind dat mense wat nie sterk verhoudings met mense het, is nie mense wat baie Freudenfreude in hulle lewe het nie. So mense, as jy, en julle kan dalk 'n bietjie daaroor dink, en as julle huis toe ry, en vanmiddag, vanaand, môre, en julle praat 'n bietjie, as julle nou so agtertoe deure kan gesels en sê, hoorie, ek dink nou aan hierdie persoon of daai persoon, hulle het nie eintlik baie diep verhoudings met mense nie, of hulle het eintlik glad nie verhoudings met mense nie, want baie keer wonder mens, hoekom het daai persoon nie verhoudings, nie sterk verhoudings met mense nie. En dan sê sielkundiges, as hulle 'n bietjie gegrou het in daardie persoon, dan kom hulle agter daardie persoon is nie baie bly oor ander mense se suksesse in die lewe. En julle kan nou self 'n bietjie gaan dink aan mense wat julle beter ken en dan dink en agterkom of dit waar is. Die mooi voorbeeld is in 'n sokkerspan, is juis wanneer almal nie altyd die geleentheid kry. Daar's baie sokkerspelers in verskriklike goeie sokkerspanne wat nooit 'n doel maak nie.
in Engels 'n goal score nie, né? Maar hulle is net so bly. Jy sien dit altyd in die sokker, jy sien dit in deesdae met die rugby ook. Dan spring hulle so op mekaar, né? en dan is hulle almal so bly vir daai een persoon wat die doel geskiet het. So, hoe kan 'n mens iemand se vreugde deel? En die eenvoudige is, want onthou, ons wil nie in hierdie dorpie met die naam jaloesie, wil ons nie vashou. So hoe kan mens deur daai dorpie kom? Is eenvoudig, jy vra vir hierdie persoon oor hulle vreugdes. Jy gesels met hulle daaroor. Sê vir hulle eers, hoe voel dit? En is dit lekker? En jy seker bly dat dit eintlik gebeur en deel, met ander woorde deel. En ons almal weet, as mense met jou kom praat oor iets wat vir jou lekker is, dan voel jy daai persoon stel in my belang. So dis hier die eerste dorpie waarin ons kan vashak wat veroorsaak dat ons nie lief is vir iemand nie. Of wat kan veroorsaak, hierdie eerste dorpie wat jy in vashak, wat ons deur moet beweeg, wat veroorsaak dat ons nie lief is vir iemand nie, is envy, naamlik jaloesie. Die tweede dorpie, in Engels is dit pity. Die beste Afrikaanse vertaling wat ek vir pity kan kry is bejammering. Maak dit sin, bejammering. Nou, daar is definitief 'n verskil tussen bejammering en empatie. Empatie is meer soos meelewend, wat ons gister oor gepraat het, wat daai splagnitsomai, die spleen is, wat jy voel hier, jy voel saam met hierdie persoon, jy leef saam met hulle, meeleef, empatie. Bejammering is iets anders. Bejammering veroorsaak dat ek en daai persoon verder uit mekaar uit beweeg. Bejammering veroorsaak nie dat as jy ook voel, iemand kry jou maar net jammer, dan bring jy dit nie nader aan daai persoon nie. Jy voel nie daai persoon het jou lief nie, as iemand jou bejammer nie. Maar, as iemand saam met jou leef, as iemand empatie met jou het, daai splagnitsomai met jou het, dan ervaar jy liefde. So empatie moedig 'n verbintenis aan, en dit kan, en dit sê, ek dink dit kan ook met my gebeur. Waar bejammering ondermyn 'n verbintenis, dit breek af, en in bejammering sê mense, ek is bly dit het nie met my gebeur. Dis mooi vergelyking. Empatie sê, hierdie ding kan ook met my gebeur. Bejammering sê, ek is bly dat dit nie met my gebeur nie. Wanneer ons iemand bejammer, wanneer daar iets slegs in hulle lewe gebeur het, een van die rooi vlae wat opgaan, is dat ons probeer die persoon vermy. Of ons praat nie lank genoeg met so 'n persoon nie. Iets slegs het met hulle gebeur, mense sal dalk regtig hulle vir 'n ruk nie sien nie, as prins, of as 'n mens hulle sien, sal mense net sê, ek is so jammer, dit het met jou gebeur, maar nie niks verder nie. En dan mis mens daai geleentheid om nog nader aan daai persoon te kan beweeg. Hoe kom mens nou weer op die empathie-roete as jy in hierdie bejammeringsdorpie vasgeval het? Hulle sê jy moet begin deur iemand se lyding en seer te erken, deur te sê of te dink, dit kan net so met my gebeur het. So dis die eerste ding. Sodra jy jouself vang dat jy sê, ek is bly dat dit nie met my gebeur het, moet jy dadelik dit omdraai en sê, nee maar wag, dit kan ook met my gebeur. Dan kom jy weer op die empathie-roete. En dan is dit baie belangrik. En hierdie is vir my so 'n mooi voorbeeld. Ek wil dit graag 'n bietjie vir mense leer ook. Want toe sy dit sê, kom ek agter, maar 'n mens doen dit nou al in ondervinding oor jare. As 'n mens by mense gaan sit en dat slegte goed met hulle gebeur, wat ons dan onlangs in ons omgewing en gemeenskap voorbeelde in het, dan vra mense hulle uit oor hulle ervaring. En daar's mos nou 'n verskil tussen mense wat nuuskierig is, want nuuskierigheid is weer amper bietjie bejammering. En opregtheid, om in opregtheid vir mense te sê, hoorie maar, wat het jy ervaar? Wat het julle, toe julle dit nou die eerste keer hoor? En om hulle te help om met emosie daarop te reageer. So vra wat hulle ervaring is. Die tweede een is,
dat jy hulle pyn en lyding aanvaar soos wat hulle dit verwoord. Wat belangrik hier is dat 'n mens hulle nie moet reghelp as jy dink as jy dink jy het beter woorde nie. Met die woorde wat hulle gebruik om hulle pyn en seer te verwoord, moet jy vir hulle geleentheid gee om dit te doen. Al sê hulle verkeerde goed. Al sal hulle sê die Here het sy mooiste blom gepluk. Al sê mense die goed wat nie eers in die Bybel staan oor sulke goeders nie. Dis nie die tyd en die plek om mense reg te help. Mens moet aanvaar wat hulle met jou deel. Anders ervaar hulle dat jy verklein hulle. Dat hulle iets verkeerd doen. En hulle gaan al klaar deur genoeg seer. Die derde manier hoe mens op die empatiepad weer kan kom en uit hierdie dorpie van bejammering uit, is jy maak duidelik wat jy hoor by hulle en of jy hulle reg verstaan. En ons sal nou hier aan die einde, as julle kyk na die video's, sal julle ook sien, mense wil weet dat jy hoor wat hulle vir jou sê en jy verstaan wat hulle vir jou sê. Kyk, dis ons basiese behoefte, né? Dis waar baie van ons bekleierery ook kom, wat 'n mens sê, maar jy luister nie na my. So hier wil mense hoor en jy maak seker dit wat hulle sê oor hulle seer en hulle pyn, het jy dit reg verstaan, het jy dit reg gehoor. Wat ons definitief nie moet doen nie, is 3 goed, wat ons weer van die pad af kan bring, wat ons weer in die dorpie van selfbejammering kan inkry, is ons moet nie hulle seer met ons seer vergelyk nie. En dit sal julle ook al hoor, het mense al baie gedoen. Dan sal mense sê, ja, jy weet, as jy nou by iemand kom wat kanker het, dan is die een van die verkeerdste goed wat mens kan sê is, ja, weet jy wat, my ma het ook kanker gehad. Dis nie wat moet gebeur. Dis nie nou oor my en my ouers nie, dit gaan oor hierdie persoon en hulle seer. Die tweede ding, ons moet nie probeer om dit reg te maak, ons moet nie probeer om dit te fix nie. Dis nogal 'n man ding. Voel dit amper vir my. Dit voel, jy weet, as Des vir my sê, maar hier is dit en sy is hartseer oor hierdie ding, dan wil ek dadelik iemand bel en sê, maar weet jy, kom maak reg, of dink, jy weet, jy het my vrou seer gemaak, of iets. Dis nie op daai stadium wat die ander persoon wat nou in die seer is, wil hoor nie. Jy moet net luister. Moet luister en seker maak dat jy hoor reg. En dan is dit baie interessant, en hierdie een wat Brené Brown sê is, dat ons moet eintlik nie probeer om onsself in hulle skoene te sit. Nou dit klink verkeerd, maar dit gaan daaroor, en dis 'n baie goeie les, wat sy as 'n professor in maatskaplike werk en 'n doktorsgraad in maatskaplike werk het leer. En dit het ek en Des al baie ervaar. Sy is 'n maatskaplike werker en ek is 'n predikant en wat ook berading doen. En dit het ek veral vroeër in my bediening, dat veral as ek sê nou ek het byvoorbeeld die een dag na 5 mense geluister. Dan lê ek in die nag en staar vir die ceiling. Want alles wat ek gehoor het, kom lê nou hier in my hart en my gedagtes, en jy vat die goed huis toe, né? En jy lê dan daarmee in die bed, en jy dink, goeie genigtig, jy weet, wat het ek nou alles gehoor vandag? En dit rus swaar op hou, né? En dis juist wat hulle sê, want wat gebeur met dit is, en die maatskaplike werkers het 'n baie mooi gesegde daarvoor, hulle sê jy word mensmoeg. En dis dan wanneer 'n mens bietjie moet verlof vat en net bietjie moet wegkom van mense af. Maar hierdie raad wat sy hier gee is verskriklik belangrik. Want 'n mens moet empatie hê, maar jy moet nie so in hierdie mense se skoene inklim dat hulle seer jou so moeg maak en jou so doodmaak dat jy niks meer vir hulle kan beteken nie. Dan word dit weer bejammering en nie meelewing. Die derde dorpie wat sy van praat, waar mens nie moet vassak nie, sodat 'n mens
mekaar kan lief hê, sodat mens diep verhoudings met mekaar kan hê, is die dorpie van teleurstelling, disappointment. En ek hoor dit so baie by mense, ek hoor dit so baie in huwelike, ek hoor dit so baie in verhoudings tussen ouers en kinders, veral tussen tieners en ouers, waar mense sê, maar jy het my teleurgestel. Vir hulle sê dit nie dalk, maar dis wat hulle bedoel met wat gebeur, en dis waar mense so seer gekry het, dat mense mekaar teleurstel. En nou sê sy, en dis 'n baie mooi voorbeeld, ek het dit op ander maniere ook al gehoor, sy sê, ons almal het 'n rolprent wat in ons koppe afspeel, van hoe ons dink iemand moet optree. Met ander woorde, ons almal het 'n rolprent van hoe ons dink my man moet optree, of my vrou moet optree, of hoe my kind moet optree, of hoe die dominee moet optree, of hoe 'n lidmaat moet optree, of so daai prentjie, daai rolprent. Maar ander mense kan nie my rolprent sien nie. So ek het 'n verwagting van ander mense, en hier's 'n prentjie, en nou stel daai mense my teleur, want hulle stem nie ooreen met die rolprent in my kop nie. Maar hulle kan dit nie sien nie. En nou sê sy noem dit in Engels stealth expectations. Die beste woord wat ek vir stealth kan kry is, wat hierdie beskryf is stil verwagtings. So ek het in my stil verwagtings van ander mense. Maar ons maak nie ons verwagtings duidelik en realisties vir ander mense. En ons sê nie vir mense, hoorie, dis wat ek van jou verwag. En kom ons gesels oor van wat ek vir jou verwag. Dink jy dis realisties as ek hierdie goed van jou verwag? Mens kan seker maar sê, oor al hierdie goed, al drie hierdie dinge, dit kom terug op kommunikasie. Maar sy het 'n baie mooi gesegde wat sy dan hier sê aan die einde. Sy sê, connection is the energy that exists between people when they are seen, heard and valued. Kan ek weer in Engels sê? Connection is the energy that exists between people when they are seen, heard and valued. In Afrikaans, 'n diep verhouding. Of ons kan sê, die liefde. En dis hoekom hierdie vir my so belangrik is. Die liefde is die energie wat bestaan tussen mense, wanneer hulle voel, dat ander hul raak sien, hoor en belangrik ag. Hierdie is die opsomming. Dis hoekom ek so besig is met hierdie boek van haar ook. Want dink daaraan. Dit omskryf vir my 'n bietjie anderste wat liefde is. as net die gewone. So die liefde is hierdie energie, hierdie gevoel wat tussen mense bestaan, wanneer hulle voel maar hierdie ander persoon sien my raak. So hulle kyk vir my, hulle kan my raak sien. Hulle hoor my as ek praat, hulle luister na my en hulle dink ek is belangrik. Dink aan die teenoorgestel. Dink julle self 'n bietjie aan mense wat jy voel jou nie raak sien. Ken julle mense wat julle nie raak sien? Wat half jou miskyk. Ken julle mense wat nie na jou luister nie? Mense wat, en ek bedoel nie, hulle moet na jou luister nie, né? Ek bedoel, as jy praat, dan môre oor môre het hulle eintlik vergeet wat jy vir hulle gesê het. Ken jy mense wat jou laat voel jy's nie belangrik? En dit dink ek is wat liefde is. Amen. Here, as ons ergens kan begin om met oë vol liefde na mekaar te kyk, as ons kan begin om te sê, soos wat Brené Brown vir ons in hierdie video en in haar boek Atlas of the Heart, padkaart van die hart, as ons kan begin om met oë vol liefde na mekaar te kyk. Soos sy ook sê, as ons mekaar kan raak sien, as ons mekaar kan hoor, as ons mekaar kan laat voel asof die ander een vir my belangrik is, dan dink ek gaan ons begin hoor wat God sê vir ons in Kolossense 3, dat bo alles moet ons mekaar lief hê. Ons bid dit in Jesus naam alleen. Amen.
sagte kleur, die blauw helder hemel. Die goedheid reis, die dag breek oor die see. Die almag blink in maanlig oor die berge. Die skoonheid van u skepings leer my meer. Die glorie sprei in vlerke van 'n arend. Genade sweef in wolke hoog en vry. Die skepping sing vir my gewone sterweling. Die Skepper God se liefdeslied weer klink in my. Ek sien die kruis, ek volg u spoor na Golgotha. Ek sien die kroon, die torens wat u dra. Ek kniel hier neer, om nederig en dankbaar vergifnis vir my sondeskuld te vra. Ek ken die kruis, ek ken die man van smarte. Ek voel die pyn, u liefdesbloed bevry. En van die kruis, oud koppie suig die note. Die lam van God se liefdeslied weer klink in my. Wat is die mens dat u oor hom so glimlag? En wie is ek dat u vir my so kom? Hoe groot die liefde, grenslose genade. Die lam van God se liefdeslied weer klink in my. Hoe groot die liefde, grenslose genade. Die lam van God se liefdeslied weer klink in my. Van krib tot kruis weer klink u liefdeslied vir my. I recently read Atlas of the Heart by Brené Brown. If you want to go fast, go alone. If you want to go far, go together. Going far and achieving incredible feats with people around you requires deep and meaningful connections with those people. The road to meaningful connections goes through 3 emotional towns you must know how to navigate: Envy Town, Pity Town, and Disappointment Town. When you find yourself in one of these towns, it's nice to have a map to determine where you are and what road you should take to get out of town. Author Brené Brown has researched emotions for the past 2 decades, and in her book, Atlas of the Heart, she provides a map for envy, pity, and disappointment so you can move through these emotions and toward a more meaningful connection with someone. First up is Envy Town. In most relationships, there will come a time when you want what the other person has. Maybe your partner has an exciting new career opportunity, or your coworker gets an award, or your friend wins a huge sum of money. How you respond to their success and your envy will either move you closer to a meaningful connection or drive a wedge between the two of you. We can't help but compare ourselves to others, so envy is simply part of the human experience. But if you let envy run unchecked, it can turn hostile as you go from thinking, I want that too, to, if I can't have that, I don't want you to have that. The latter way of thinking leads to an emotion called Schadenfreude, which is a German word for taking pleasure in someone else's misfortune. If you've ever enjoyed a story of someone rich and successful going to court or losing their money, then you've experienced Schadenfreude. When you find yourself in Envy Town, avoid the Schadenfreude road and take the Freudenfreude road. Freudenfreude is a German word for taking pleasure in someone else's success, the opposite of Schadenfreude. Psychologists find that people who lack strong connections experience a lack of Freudenfreude in their life. Start experiencing more Freudenfreude in your life by seeing yourself as a member of a soccer team. And when a teammate, i.e. friend, family member, or coworker, has some success, eagerly sprint towards them
and celebrate their success as though it was your success. As Abby Wambach, the 2-time Women's World Cup champion, says, "You will not always be the goal scorer, and when you're not, you better be rushing toward her." Another person's joy is like a small flame in the palm of their hand. You can help keep that flame alive by showing interest in their joy and asking questions that amplify their joy. Showing interest and asking questions to amplify someone's joy will move you through envy and much closer to a lasting, meaningful relationship. Next up is Pity Town. When someone in your life experiences a loss or setback, and you think, "Oh, that must suck," or you tell them, "I'm so sorry for you," you've entered Pity Town. Pity is the near enemy of compassion. Pity and compassion seem like similar emotions, but they have profoundly different impacts on a relationship. Compassion fosters connection by conveying the message, "Me too," whereas pity conveys the message, "I'm glad that's not me," or "that couldn't happen to me," which undermines connection. When you feel sorry for someone but want to keep your distance, you're in Pity Town. Get out of that town by quickly getting on the compassion road. Start by recognizing someone's suffering and thinking, "That could be me." Then hit these 3 compassion checkpoints. First, ask what their experience is like. Second, accept their pain and suffering as they say it is, and don't downplay it. And third, clarify what you're hearing to show understanding. Now, as you go down the compassion road, make sure you avoid getting off at 3 tempting exits. Exit number 1, comparing. Never try to one-up someone's pain by comparing it to a painful experience you've had and saying something like, "That's nothing compared to." Exit number 2, fixing. By attempting to fix someone's pain, you belittle them. As author Pema Chodron says, compassion is not a relationship between the healer and the wounded. It's a relationship between equals. And exit number 3, inserting. If you try to put yourself in their painful story and walk in their shoes, you risk walking into an emotional vortex and being pulled down by your own emotional struggles, which prevents you from being present with the person in pain. You don't need to entirely relate to someone's pain. You simply need to listen to the story someone is telling about their pain and believe them, even if it doesn't match your experience. Your willingness to listen and believe will give a person who's suffering the strength to face their suffering and move through it. Next up, Disappointment Town. Whether you realize it or not, you have a movie playing in your head of how others should act. When people deviate from your internal movie, you experience disappointment. But if people can't see the movie playing in your head, and they don't know what part they're supposed to play, is your disappointment truly justified? You can largely avoid Disappointment Town by examining the movie you're playing in your head and letting people know what your expectations are. Brown calls unexpressed expectations stealth expectations. On Brown's first birthday after getting married, she expected to wake up to lovely notes on the kitchen table and posters on the wall to celebrate her birthday, because that's what her family did growing up. But she'd never told her husband that her family did that, and that it was important to her. Her stealth expectations led to disappointment, resentment, and anger, which ruined what should have been a special day. Since then, Brown's learned the vital importance of expressing and reality checking her expectations. At work, Brown has developed the habit of painting a perfect picture of her expectations, so she doesn't hold her team to unrealistic expectations and resent them for not doing things she silently expects them to do. She calls her expectation expressing habit painting done. In the book, she says, "Painting done means fully walking through my expectations of what the completed task will look like, including when it will be done, what I'll do with the information, how it will be used, the context, the consequences of not doing it, the cost, everything we can think of to paint a shared picture of the expectations. It's one of the most powerful tools we have." The next time you find yourself in Disappointment Town, ask yourself, did I have any stealth expectations that weren't properly expressed? Could I have done a better job of expressing my expectations? And were my expectations violated for reasons largely outside of anyone's control? Examining, reality checking, and expressing your expectations will ensure you spend as little time as possible in Disappointment Town. In the end, Brené Brown says, connection is the energy that exists between people when they feel seen, heard, and valued.
Ensure you make someone feel seen, heard, and valued by taking pleasure in their success instead of envying their success, showing compassion for their pain instead of pitying their pain, and taking the time to examine and express your expectations instead of being disappointed when they fail to meet your stealth expectations. That was the core message that I gathered from Atlas of the Heart by Brené Brown. This book will help you work through almost any emotion you can experience and move you closer to the emotions you most want to have. I highly recommend it. If you would like a one-page PDF summary of insights that I gathered from this book, just click the link below and I'll be happy to email it to you. If you already subscribe to the free Productivity Game email newsletter, this PDF is sitting in your inbox. If you like this video, please share it. And as always, thanks for watching and have yourself a productive